begin vandag, gaan ons begin met 'n nuwe reeks. En ons gaan 'n bietjie kyk na woorde. Nou, ons gaan vandag se preek gaan ons agterste voorum doen. Okay. In plaas van dat ons gaan begin met 'n teksvers, gaan ons eindig met die teksvers. So ek gaan eers die hele preek en dan gaan ons eindig met die teksvers. En die woorde waar ons gaan kyk in die reeks, is woorde wat betekenis het en saak maak. En ons kyk vandag na woorde met die naam van sak en as. Sak en as. Nou wie was het vir julle woensdag 'n interessante dag gewees? Wie het Valentine's gevier? Wie het iets gekry? Ok, so daar is dan iets wat gekry het en nie en gevier het nie. Maar woensdag was ook as woensdag. Wie weet wat is as woensdag? Is wat die traditionele kerk van jare terug begin het waar hulle voorbereidingsproses aangaan om hulle voor te bereid vir Paasnaweek. En toe ek dit nou sien te besef het, hoe vinnig die tyd loop, dat ons nou op daai tyd is waar die kerk nou besig om voor te bereid vir Paasnaweek. So dit, maar hierdie twee is toch een rare kombinatie, behalwe dat daar baie ander snaakse kombinatie was, dat die president bedank het op haar dag, maar ek dink jy het aan gedink, maar ons gaan nie daar oor praat. Maar die rare kombinatie is, hoe bring jy hierdie twee by mekaar? Een dag van verliefdheid, en mooi presente en goed, en een dag van as woensdag, wat beteken, ek moet neerleef. Die enigste ding is om 'n moontlike kombinasie vir my is om jou meisie of vriend af te sê. Maar Valentynsdag in die mense se oë is hierdie dag van essensiële beklemtoning. Nee, hierdie ons maak hierdie liefdesding, 'n groot ding op hierdie dag met geskenke en mooi woorde en al hierdie dinge, terwyl het in geval elke dag moet wees, maar ons het nou so'n dag. Dan kom hierdie as woensdag, wat hierdie essensiële van woorde en dade onder meer mikroskoop kom sit, onder die geestelike om te gaan kyk oor ons belange, ons woorde, ons behoeftes en hoe om meer en meer aan God jouself te verbind. En 'n goeie manier om werklik waar as woensdag te begin is om jouself al meer los te maak, af te sny van goed wat jou weghou van God af. Dit is wat die betekenis is. Maar, hoekom ek daar oor wil praat is juist oor hierdie ding. En dit is dat die woordlengte wat die betekenis daarvan is, beteken om te bedek en of te vas. Dis wat lengte beteken. Maar liefde werk in dieselfde manier ook. En ons besef hoe belangrik hierdie aspek is. Sodra ons mekaar verloor, dan besef ons, en dit sluit God ook in, he? Besef ons hoe belangrik daardie persoon in jou lewe is. Maar hier is die ding. Ons leef in 'n samelewing, in 'n era waar die mens al hoe belangriker word. Dat die mens en sy belange die belangrikste is.
gaan kyk het maar in elke aspect van die leven in die huishouding en in die, op die pad in die werk ja en selfs in die kerk dat het nie gaan oor in die samenleving gaan het oor ek is die belangrikste in die werk, ek is die belangrikste selfs op die pad, ek is die belangrikste so ek moet eerste ry ek moet eerste dit doen en in die kerk my belange, pastoor, jy moet eerste na my kyk en as jy nie na my kyk nie as God nie eerste ingryp in my leven nie speel ek nie meer saam nie. Dis ook op die kerk lyk wat hy lyk en vooral ons kerk want ek het op 'n plek gekom waar ek besluit het en met God uitgeklaar het dat ek nie mense gaan instoot in die hemel nie. As jy by die kerk wil wees en aan God verbind wil wees is dit 'n saak tussen jou en God want ek gaan jou nie in die hemel kan instoot nie net so by the way maar om op hierdie term wat ons mee besig is sak en as dui gewoonlik op 'n tydperk van verlies en diep pyn nou dit beteken nie ek raak net ontslaaf van klein irritasietjies of ek het klein oorwinningkies soos oor chocolates nie dat dink as ons raak ontslaaf van goed nie hierdie pyn en verlies gaan baie dieper baie belangriker as net al jy klein goeitjies en dit is hierdie belangrike ding is 'n verlies in jou ego want jy sien die ego is die grootste probleem waarmee die kerk vandag mee sit. Want hoekom? Paulus waarsku in Timoteus, dan sê hy, mense gaan self beheppers raak, hulle gaan meer self liefde ontwikkel, as wat hulle liefde gaan ontwikkel vir God en ander mense. En die probleem van egoïsme, is daar is 'n liefde. Maar die liefde is ingesetel te kyk na myself en daar is nog 'n ander belangrike ding wat ons mis om te hê, egoliefde. Egoliefde is nie gevestig en gekoppel aan mense nie, maar aan besittings. So ek sal eerder mense verhoudings seer maak om besittings te kan hê. Nou kom Paulus en sê hierdie ego moet ek van ontslaan. Want hier ego is die goed wat my gaan weghou van die belangrikste aspek verhouding en dit is God. Maar hoe al manier hoe ek kan ontslaan raak en daar is baie goed van die kerk wat 'n mens moet weg moet maak. Dit is so. Daar is baie tradisies wat net van gemors is. Maar daar is een aspek wat ek dink hierdie ouens belangrik gesnap het, en dit is hierdie tydperk, maar dit moet nie, ek wil het verder vat, dit moet nie net die tydperk wees voor Paasnaweek, wat jy nou introspeksie doen nie, dit moet elke dag sy introspeksie moet wees, want die enigste manier om ontslae te raak van hierdie oordrewe ego, is om het te laat sterf. En dit is waar die probleem lê. Ons wil nie ons egos laat sterf nie, want ons egos word al gekweek wanneer ons gebore word. Ek wil. Wee, myne. Ek sal. Ek wil. En dan as jy ouer raak, word hierdie ego oordrywe van, hoekom? Hoekom? Hoekom moet ek? Nee. En God sê ego moet in tune kom met my
Want as ego nie in tune kom nie, kan ons nie saamwerk nie. Want daar kan nie twee konings op 'n toon sit nie. So ek en jy moet die poëk Jesus kom om te sit, om te kies. Is het God wat in beheer is van my lewe, of is het ek wat in beheer is van my lewe? En die Here het dit baie maklik gemaak. Het gesê, jy moet dit net kies, maar daar's 'n gevolg aan. As jy my kies, is daar ewige lewe en daar's 'n pad waarmee ons kan stap. Maar kies jy jouself, lei dit tot die dood toe. En jy sal vir ewig en vir altyd verlore wees as mens. Nou kom Paulus en hier is ons teksvers. Galasiërs 2 vers 20. Hy sê ek, en dis die Griekse woord vir ego. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. So hy kom by hierdie slotsom en hy sê, ek het hierdie probleem van ego in my lewe, hierdie ek, sterf ek, so dat Christus sy ego, ek wil het so koppel, in my kan leef. Want God sê, Christus sê ego, is nie een selfbehepte opgeblaaste persoonlikheid nie, maar is een, ek wil dit nie sê persoonlikheid nie, maar dis een manier van leef, van nederigheid, selfopoffering en liefde. En as ons hierdie pad stap en paas fees verstaan, van waarlike kruisiging, dat dit die romantiese handeling is, soos Valentijnsdag die wêreld vier nie, maar een werklikheid, sal ons werklik in onsself sterf, die egos in my lewe sterf, die beheptede waarin ek het aankoppel, sterf, sodat Christus in my lewe kan leef. Dis die uitnodiging wat as Woensdag ons bied, is om te sê, Here, alles wat my egos voed, help my om het te laat sterf, sodat Christus sy ego in my lewe kan leef. En ek wil jou uitnooi vandag. Jy weet wat se goed jy aan jouself koppel. Jy weet wat se struikelblokke daar in jou lewe is, wat maak dat jy nie by die dinke uitkom waar ek sê, ek leef nie meer nie, maar Christus leef nie. En God nooi vir my en vir jou om te sê, hy het al reeds die prys betaal. Jy moet net die goed kom kruisig saam met hom, sodat jy saam met hom kan leef. Wat is dit wat jou lewe vandag poetie? Maak klaar daarmee, sodat Christus in jou lewe kan leef. Jy ons staan vandag voor u. Daar is soveel goed, Here, in ons lewens, wat ons poetie, wat maak dat ons hierdie egos in ons lewens streel, sodat ons belangrik kan voel en kan voel ons is mens. Maar die eintlike waarheid is, as ons mens wil wees, is dat Christus die ego die ons sal leef. En ek wil bid hierdie gebed, wat Paulus geskryf het, is, help ons om, dat ek nie meer sal leef nie, maar Christus deur my sal leef. Bid ek vandag, Heer, dat hierdie goeitjies wat ons pla, wat in groot goed is, dat ons help ons om het te kruisig neer te leef, so dat ons kan net leef in Christus. Gee ons die krag, gee ons die genade, om het te kan leef. Dankie die dag, in Jesus naam.